Welkom almal by die John Lewis Geheueskool. Vandag gaan ons die geheime van 'n regtig kragtige geheue ontsluit. Kom ons wees eerlik, dit het al met ons almal gebeur, né? Jy stap by die winkel in, lysie in die hand, of wel, die lysie was in jou kop, en skielik is dit net weg. Die inligting het net verdwyn. Wel, daai dae is nou verby, want vandag leer ons 'n stelsel van die geheue-grootmeester homself, John Lewis. Hy het hierdie fantastiese, en ek bedoel regtig eenvoudige, metode ontwikkel wat hy die PLW-stelsel noem. En dis spesifiek ontwerp om jou te help om enige lys-items in die presiese volgorde te onthou. So waarvoor staan PLV? Dis eintlik heel eenvoudig. Dit is 'n akroniem vir die 5 kernbeginsels. P vir prent, L vir ligging, A vir assosiasie, Y vir yummy en V vir visualisering. Goed, so ons het nie akroniem, maar hoe werk dit alles nou eintlik saam? Kom ons spreek elkeen van hierdie beginsels een vir een af, sodat jy presies verstaan hoe dit werk. Die eerste een, P, is vir prent. Nou hierdie klink dalk baie eenvoudig, maar dit is die fundament van alles. Jou brein dink nie in woorde nie, hy dink in prentjies. So om enigiets te onthou, moet jy eers 'n helder, duidelike prentjie daarvan in jou kop kan sien. Volgende, L vir ligging. En die oulike ding hiervan is, jy hoef nie eers te probeer nie. Sodra jy daai prentjie in jou kop het, plaas jou brein dit sommer outomaties iewers. Op 'n tafel, in 'n boom, maak nie saak waar nie. Dit gebeur net. OK, A vir assosiasie, en dis hier waar die regte towerkrag begin gebeur. Dis hoe ons 'n ketting bou. Ons moet die nuwe item wat ons wil onthou, gaan koppel of assosieer met die prentjie wat ons reeds in ons kop het. En John Lewis gee ons 5 briljante, maklike maniere om dit te doen. Jy kan dink hoe die 2 items saam dans, of hoe een binne in die ander rol. Jy kan hulle selfs op mekaar plak. Hierdie aksies maak die skakel sterk. Nou, my persoonlike gunsteling, Y vir yummy. En nee, dit het niks met kos te doen nie. Of, wel, nie noodwendig nie. Dit gaan daaroor om jou prentjie so vreemd, so snaaks, so buitengewoon as moontlik te maak. 'n vervelige prentjie vergeet ons, maar 'n gekke een nooit. So, hoe doen jy dit? Wel, hier's 'n paar idees. Oordryf dit. Maak iets reuseagtig groot. Of laat diere of voorwerpe praat. Betrek jou gunsteling akteur. Hoe vreemder, hoe beter, want dis hoe jou brein dit gaan onthou. En dit alles lei na ons laaste letter V vir visualisering. Sien, jy skep nie net 'n klomp stilstaande foto's nie. Die einddoel is om die regisseur te wees van jou eie klein bewegende fliek wat in jou kop afspeel. Genoeg van die teorie, reg? Kom ons kyk hoe hierdie stelsel in die regte lewe werk. Ek wil hê jy moet nou saam met my hierdie een probeer. Hier's die 5 goed wat ons gaan onthou. 'n mango, 'n hond, 'n perd, 'n koerant en 'n geroosterde hoender. Klink nogal willekeurig, nee? Perfek, kom ons begin. Goed, eerste item, mango. Sien 'n helder, sappige mango voor jou. Nou, ons gaan die vervangtegniek gebruik om dit yummy te maak. Sny die mango oop, maar pleks van 'n put spring 'n klein hondjie uit. Kan jy dit sien? Nou, wat doen hierdie hond? Ons moet hom koppel aan die perd. Sien hoe daai hond op 'n perd se rug spring en soos 'n jockey begin ry, ongelooflik vinnig. Maak dit 'n aksietoneel in jou kop. Van die perd na die koerant. Hoe doen ons dit? Kom ons gebruik die plakmetode. Verbeeld jou die hele perd is van kop tot poot toegeplak met koerantpapier. Soos 'n kunsprojek. Jy kan nie eers die perd sien nie. En vir ons laaste skakel, die koerant na die hoender. Vat nou daai koerantpapier van die perd af en gebruik dit om 'n heerlike, warm, goue geroosterde hoender toe te rol. Ryk sommer daai hoender. OK, is jy reg? Maak jou oë toe vir 'n oomblik. Dink terug. Wat was die heel eerste ding? 'n Mango. En wat het uitgekom? Die hond, ja! En wat het die hond gery? 'n Perd. Wat was op die perd? Koerantpapier. Wat ons gebruik het vir die geroosterde hoender. Kyk daar, jy dit. Dis so maklik. Nou die beste deel. Jy kan presies dieselfde doen. Ek gaan nou vir jou 'n nuwe lys gee en die slag is dit jou beurt om die geheelmeester te wees. Hier is jou uitdaging. 'n Tipiese inkopieslys. Melk, brood, appels, koffie en eiers. Gebruik presies dieselfde PLV-beginsels. Skep 'n prent, assosieer dit, maak dit yummy en visualiseer jou eie klein fliek. En voor ons afsluit, moet ons net 'n reuse dankie sê aan geheue-grootmeester John Lewis vir die deel van hierdie ongelooflike, eenvoudige en werklik kragtige stelsel met ons almal. So, hoe het dit gegaan? Druk gou kouse as jy moet en gee dit 'n probeerslag.
Vertel ons dan in die kommentaar hoe jy die lys onthou het. Ons wil hoor van julle snaakse prentjies. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het en saam met ons geleer het.